Graad 7 Wiskunde met Juffrou Heidenreich. Okay, so wanneer dit kom by die optel en aftrek van desimale getalle, is dit verskriklik eenvoudig. Al wat hierso belangrik is die komma en natuurlik dat my plekwaardes op die korrekte plek is. So ek sê altyd vir my kinders, ons skryf hier die eerste getalletjie lekker en ons skryf hier so op mekaar dat juffrou of meneer nie kan uitmaak wat ons skryf nie. En dan kom die belangrike deel. Hier waar ek my komma geplaas het, moet my volgende getal se komma direk onder hom wees. As ook kan ek al my lyntjie gaan trek en solank my komma maak by my antwoord. Want my komma moet onder mekaar wees en dan weet ek my ander plekwaardes is ook onder mekaar of op die regte plek altans. OK, nou kan ek die volgende getal begin invul vanaf sy komma. So, aan die regterkant van die komma is daar 'n 2 en 'n 3, 'n 2 en 'n 3. En aan my linkerkant van my komma is daar 'n 6 en 'n 1. OK. Nou, wanneer dit kom by ons desimale gedeelte en een van hulle het bietjie meer plekwaardes wat dit ophou, kan ek altyd 'n 0 gaan insit sodat hulle albei nou drie goedjies na die komma het, as ek so kan sê. Om 'n 0 in te voeg beteken in elk geval daar is geen duisendstes nie, so dit gaan nie 'n verandering aan my waarde of my antwoord bring nie. OK, en nou is die gewone optelsommetjie. 3 plus 0 is 3. 1 plus 3 gee vir my 4. 4 plus 2 gee vir my 6. Nou hoef ek nie eers te worry oor die komma nie, want hy's klaar by my antwoord, hy's klaar op die regte plek. So ek is nou hierso. 5 plus 6 en ons is nou aan die kant van die komma, gee vir my 11, ek dra daai 1 oor en 1 plus 1 is natuurlik 2. So ons sit met 21,643. Nou kom ons kyk vinnig na die aftrek. Aftrek presies dieselfde, baie belangrik. Kommas onder mekaar. Seker maak plekwaardes is op die korrekte plek. Ons gaan aftrek. Ek kan sodra ek dit gedoen het, solank my volgende getal se kommaatjie maak, my lyntjie trek vir my antwoord en al my antwoord se komma maak, want ek weet dit moet onder mekaar wees. Nou gaan ek kyk na my volgende getalletjie. Aan die linkerkant van my komma is daar 'n 2 en 'n 6 en aan die regterkant van my komma is daar 1, 'n 4 en 'n 5. So, onthou gou-gou, hier's 2 goedjies na my komma en hier is 3 goedjies na my komma. So, ek gaan nou 'n 0 hier invoeg. OK. Nou gaan ons begin. Wanneer ons aftrek, moet ons onthou, ons moet langs aan gaan haal. So ek kan nie sê ek het niks en ek vat 5 weg nie, ek het dan niks. OK? So ek gaan na die enetjie langs aan hom toe en ek vat daar 1 weg. Wanneer ek daar 1 weggevat het, bly daar 5 oor. Jy skryf hom sommer lekker groot en duidelik en dis ook die rede hoekom ek my getalletjies so of my syfertjies so spasieer, sodat alles nie op mekaar is en dan later dan weet ek nie wat het ek geskryf nie. So daai een het ek daar weggevat en ek voeg daai enetjie hier voor aan. Nou staan daar 10. OK, as ek 10 het en ek vat 5 weg, dan bly daar 5 oor. Hierso het ons nou vir 5, 5 minus 4 is 1 en 2 minus 1 is 1. Ek hoef nie nou te bekommer oor die komma nie, hy lê klaar op die regte plek. Ek kan hom eintlik nou maar ignoreer. 3 minus 2 gee vir my 1. Ek kan nie sê ek het 4 en ek vat 6 weg nie. 4 vingers, ek kan nie 6 vingers wegvat nie, daar is eers genoeg nie. So, ek moet nou langs aan toe gaan. OK, so ek gaan nou daarso enetjie gaan haal. Dan natuurlik bly daar niks oor nie. Ek kan 'n 0 skryf of ek kan hom maar los en ek gaan daar enetjie hier voor aankom sit. So, nou het ek 14 en 14 minus 6 gee vir my 8. So my antwoord is 81,115.